Goeiemôre, ek is pastoor Wim. En ek is pastoor Winna. Ons is albei gekwalifiseer in eskatologie as pastore. Eskatologie is die studie van die verlede, die hede en die toekoms. Dis nou volgens die Bybel. Almal weet dat die boek Openbaring gaan oor die eindtyd. Maar om die boek Openbaring wat Johannes ontvang het te ontsluit, het ons die twee sleutels nodig en dit is die boek Daniël in die Ou Testament en die wêreldgeskiedenis. En die wêreldgebeurtenisse. Ons het besluit om met die potgooi Bybelstudie te begin, omdat Jahwe, dis nou ons Elohim. Dit is God almagtig, die wat hom nou nie by sy geopenbaarde naam ken nie. Vir die profeet Amos gesê het in Amos 8 vers 11. Kom ons lees wat hy gesê het daarso. Kyk, spreek Jahwe ons Elohim. Dit is nou God die Vader. Dat ek 'n honger in die land sal stuur. Nie 'n honger na brood nie en nie 'n dors na water nie. Maar om die woord van die Here, dis nou nie 33 vertaling die Here, maar dit is Jahwe ons Elohim te hoor. En ons is definitief nou daar waar almal na die waarheid soek. En al hoe ons by die waarheid uit sal uitkom, is om die Bybel woord vir woord te bestudeer. Ons is van geen kerk of denominasie nie. Ons behoort aan geen godsdienstige groepe, soos die Israel Visie, of die enige van die messiaanse groepe of die Ja-beweging nie. Ons doen Bybelstudie oor die eindtyd in die geopenbaarde name. Ons behoort aan Jahwe, dit is Jesus Christus. Die doel van hierdie potgooi is om deur Bybelstudie die waarheid uit die Bybel uit te lig oor wat in die eindtyd voorspel is. Ons gebruik 3 Bybels wanneer ons die Bybelstudie doen. Die Afrikaanse 3353 vertaling, The Restoration of the Original Sacred Name Bible, the Rotterdam version van 1860, en dan die 1611 King James Bible. Nou weer eens nie die King James Bible nie, maar die 1611 King James Bible. Ons het dit goed gedink om af te skop met ons potgooi met die onderwerp, wat is jou God se naam? Wil vertel 'n bietjie vir die mense hoekom ons in die geopenbaarde name glo en hoekom ons dit gebruik, die geopenbaarde naam Jahwe wat ons Elohim is en Jahwe wat Jesus Christus ons verlosser is. Ek dink dit sal 'n goeie insig wees vir die mense waarom dit so belangrik is, maar kom ons kyk gou daarna. Ek gaan net eers deur te begin 2 versgedeeltes vir julle lees. Kom ons lees saam uit Hosea 2 vers 15 en 16. En in die dag spreek die Here, dis die 33 vertaling. Maar ons sê en in die dag spreek Jahwe, ons Elohim, dit is God almagtig. Sal jy my noem my man en jy sal my nie meer noem my Baal nie. Dan verwyder ek die name van die Baals uit haar mond, sodat hulle by hul naam nie meer genoem sal word nie. Dan sal ek ook graag Spreuke 30 vers 4 wil lees. Wie het na die hemel opgeklim en neergedaal? Wie het die wind in sy vuiste versamel? Wie het die waters in 'n kleed saamgebind? Wie het al die eindes van die aarde vasgestel? En hoor mooi die vraag van ons Elohim. Hoe is sy naam? En hoe is die naam van sy seun as jy dit weet? Jahwe ons Elohim, God die Vader, praat met sy volk in Hebreëus. Nou as ons kyk hierso op die skerm, sal ons kan sien dat die oorspronklike Hebreëse taal was daar geen W of J in gewees nie. Ons praat van die oorspronklike Hebreëse alfabet. Nou daar is 235 verskillende Hebreëse alfabette. As hulle vir jou wil verduidelik, dan vra jy net uit watter een. Hierdie is die oorspronklike wat uit die Torah uitgekom het. Nou die Rooms-Katolieke Kerk ontstaan 34 na Christus. Nou dis nou soos Jahwe. En soos ek jou nou reg gesê het ook, is interessant dat mense stryd dat Jesus Christus, ons noem hom Jahwe, bestaan het, maar hulle gebruik die term na Christus en voor Christus, né? Ja, en dit is die Romeinse kalender. Exactly. So dis interessant as hulle met jou wil argumenteer daaroor. Maar kom ons gaan verder. In 325 na Christus, met ander woorde na Jahwe, was daar 2 keisers gewees, naamlik Konstantin en sy neef Maxentius. Hulle het oorlog gevoer teen mekaar om te sien wie sal heerser oor die hele Romeinse ryk word. Daar was oorspronklik 4 gewees, maar die 2 het oorgebly, maar ons gaan nou nie ingaan daarop nou nie. Die oorlog het plaasgevind by Milvian Bridge in Rome.
Die dag voor die tyd het Konstantin se soldate vir hom kom sê dat sy neef se soldate besig is om fees te vier, want hulle sou op 29 Augustus as oorwinnaars in Rome instap, binne ingaan. Nou Konstantin was op daai stadium baie bevrees, want hy het nie geweet hoe hy sy soldate sou motiveer nie. So het sy moeder vir hom vertel van die Joodse God, want sy was bevriend met die Jode gewees. Alhoewel hy afgode aanbid het, naamlik Isios. Ons moet onthou die heidene het nie 'n God, lewende God geken nie. Hulle het afgode aanbid daai tyd, 325. En sy God se naam was Isios. En as ons kan kyk na waar die name vandaan kom, is dit Amen-Ra, Isios en Zeus en al daai name. Hy het toe besluit om ook tot die Jode se God te bid, dat hy die oorlog sou wen. So hy het hulle tot God Almagtig, ja vir ons Elohim genader. Hy het daarna beweer dat hy die volgende dag wakker geword het en in die lig 'n teken gesien het wat gesê het, "In this sign conquer." Nou, dit was die X en die P teken wat ons vandag ook ken, wat voor in die kerke, ons praat van protestante of die karismatiese kerke, op hulle baniere is die X en die P. Ekskuus, dis ook selfs op die gesangboekies. Ja, ek het vergeet van dit, die gesangeboeke. Nou sy opdrag aan sy soldate was om die X en die P op hulle skilde te verf, voordat hulle uitgegaan het om oorlog te gaan voer. Hy het toe na die oorwinning, toe die soldate teruggekeer het, hulle ingewag en met 'n hesoptak besprinkel en gesê, "You are now Christian." Hy het hulle met 'n hesoptak besprinkel gesê, "You are now Christian." As ons die X en die P vertaal uit Italiaans na Engels, dan is dit "In Christ we conquer." Nadat hy die hele Romeinse ryk oorwin het, het hy homself as Pontifex Maximus verklaar. Wat behalwe dat hy die hoof van die staat was, was hy ook die hoof van die Rooms-Katolieke Kerk. Met ander woorde, hy was die eerste paus gewees. En alle pause daarna word genoem Pontifex Maximus. Nou ons kan later meer hieroor deel, as ons daarby gaan uitkom. In 327 na Jafashua, onthou, dis nou nie meer na Christus nie, want dit is 'n vals naam, maar ons sê is na Christus, maar na Jafashua, met die eerste Council of Nicaea, terwyl hy paus was, het hy daarop aangedring dat die naam Jaffa, dis nou God Almagtig, en Jafashua, wat Jesus Christus is, wat die meeste mense hom vandag ken, uit al die geskrifte uitgehaal word en vervang word met die naam Isios. Die afgod wat hy aanbid het, onthou nou net, hy was 'n pagan gewees, hy was 'n heiden gewees, so hy het afgode aanbid, né? Nou, na hierdie het die donker eeue aangebreek. Ons kyk hierso van 607 tot by 1520 na Jafashua, na Jesus Christus. Wat dit aangebreek het waar die Christene, so genoem deur die Rooms-Katolieke dogma, Jode en Ottomans, wat vandag moslems is, vermoor is vir hulle geloof in Jafashua, dis nou Jesus Christus. Met ander woorde Jesus Christus. En ook om die Bybels in die hande te kry, daai Bybels wat hulle gehad het. Ja, dit was die Peshitta. Peshitta Bybels, korrek, ja, van die 2de eeu. Dit was ongeveer 150 miljoen mense wat vermoor is. Al die Bybels wat gekry is verbrand en vernietig. Maar in 1860 ontmoet Joseph Thomas. Hy was 'n professor in die Hebreëse alfabette en in baie ander alfabette vir Joseph Briand Rottenham. Thomas het vir Rottenham gewys dat daar nie 'n J of 'n W in die antieke alfabette was nie, soos aangedui op die skerm. Nou ons dui dit hierso aan dat julle kan sien waar dit vandaan kom. En daarom het Rottenham, Joseph Briand Rottenham, besluit om met die oorspronklike name terug te bring en terug te keer. En het die Textus Receptus teks van Desiderius Erasmus van 1522 gebruik. Dis nou die oorspronklike tekste, né? Die Byzantynse teks van die 2de eeu. Nou die tetragrammaton, ek weet nie of baie mense weet wat die tetragrammaton is, maar dis 'n interessante ding. As jy kyk in die kerke wêreld, sê baie mense, as ons kyk as ons uit die Torah uithaal, hulle kon God se naam nie uitgespreek het in die Torah gedeeltes nie. Nou die tetragrammaton
lei dis YHVH Ja, dis 'n 4-letter woord. woord. Dit- Ja. ja. Daar's geen klinkers tussenin nie. So die naam kon nie uitgespreek word nie. Maar nou kom baie mense hulle sê dit is YHVH wat nie so is nie. Want as jy kyk na die alfabet, die oorspronklike Hebreëse alfabet, was daar nie 'n W gewees nie. Maar nou kom mense hulle sê is 2 V's wat langs mekaar staan, wat nonsens is. Daarom kan Yahweh nie wees nie, want daar was nie 'n W gewees nie. En om dit te kon uitspreek, het die Hebreërs die alfabette, dis nou die alefs, of die A ingevoeg en daarom is dit Jod alef hy Vaf alef hy. Nou onthou net, die alfabet in Hebreëus lees van regs na links, ons lees van links na regs. So wanneer jy die alefs tussen inbring, kan jy die naam uitspreek. Jod alef hy Vaf alef hy, nie Waf nie, Vaf alef hy. The Restoration of the Original Sacred Name Bible, the Rotterdam Version, was uitgebring in 1860 en in 1901 het hulle hom oorgeskryf in die Nestle-Aland teks van Westcott North en word genoem the Restoration of the Sacred Name Bible, the Emphasis Version. Maar dit het die naam Yahweh in, of Yahweh in, nie Jaffa nie, Yahweh, want onthou nou wat ek gesê het van die W. Hierdie boek is wel beskikbaar by boekwinkels, maar dit is nie die oorspronklike Sacred Name Bible van 1860 van Joseph Briand Rotterdam nie. Die oorspronklike Bybel van 1860 is in 2005 deur die Wêreldraad van Kerke verban. Ja, hulle kan hom nie meer gedruk het nie, hulle kan hom nou nog nie meer druk nie. En al ons Afrikaanse Bybels vanaf die nuwe vertaling in die 1983 tot en met die 2020 Bybel was ook vertaal uit die korrupte Nestle-Aland tekste. In die 1983 vertaling, dis nou onlangs gewees, was daar meer as 9000 skriftuurlike veranderinge en 17 vers weglatings. Jaffa, YHVH, is die naam van die Vader. Jafashua, YHVH, koppelteken SHIA, is die naam van die Seun. Nou wat beteken Shua? Shua beteken redder, verlosser en saligmaker. So hy het sy vader se naam, Jaffa, Shua. Ons getuig ook dat daar wonderwerke in die naam van Jafashua, van Jesus Christus, plaasgevind het. Maar nou dat ons die regte geopenbaarde naam gehoor het, nou val ons nooit weer terug na die verdraaide Griekse naam nie. En almal wat hierdie waarheid gehoor het, sal nie eendag kan sê dat hulle nie geweet het nie. Ek wil hê ons moet net onthou, en julle kan dit self van lees ook. Hosea 2 vers 15 en 16 en Spreuke 30 vers 4, om dit self te gaan lees, of te ontleed. Gaan doen 'n bietjie jou eie navorsing, en dan sal julle sien hoeveel skrifverwysings daar is oor die naam. As iemand wil weet wat die verse is, stuur dit vir ons op 'n e-pos. Ons e-posadres sal aan die einde van die uitsending hier teenwoordig wees. Winna, ek wil ook net by jou weet, jy praat van die name jy het my eendag gesê van die name van wat in die Bybel is. Kan jy bietjie vir ons bietjie meer inligting gee daaroor? Daar's 43 Bybelverse in die Ou Testament waar Jahwe Elohim die mense waarsku of vermaan en sê hoe belangrik dit is om die naam te ken, om in die naam te bid en om in die naam te vra. En daar is 41 in die Nuwe Testament. So daar is baie verse in die Bybel waar die naam spesifiek uitgelig word, die belangrikheid van die naam. So ons kry die vermaaning oor die naam. Absoluut, die hele Bybel deur. Okay. Ek wil ook net noem, ek dink dit is belangrik dat die mense weet dat Jahwe Elohim, dit is God Almagtig, reeds in die Ou Testament die profete gewaarsku het dat sy naam uitgelaat en weggeskryf gaan word. Ek gaan vir julle net 'n gedeelte lees uit Jeremia 23, maar ek wil begin met 'n vers wat Jeremia gesê het. Wat die profete betref, nou dit is sy medebroers saam met wie hy gewerk het. My hart is gebreek in my binneste. My hele gebeente sidder.
Ek is soos 'n dronk man en soos 'n man wat deur wyn oorweldig is, vanweë Jahwe Elohim, dit is die Here, en sy heilige woorde. En dan vertel Jeremia in vers 25 wat Jahwe gesê het. Hy sê vir Jeremia, ek het gehoor wat die profete sê. En hierdie is ook vir ons predikers van vandag. Ja. Wat in my naam vals profeteer met die woorde, ek het gedroom. Nou hierdie is baie keer hoor 'n mens iemand sê, die Here het vir my gesê om vir jou te sê. Dit is 'n baie gevaarlike uitlating om te maak as dit nie werklik van Jahwe Elohim afkom nie. Vers 26 sê Jahwe vir Jeremia, hoe lank nog? Is dit in die hart van die profete wat leuns profeteer, en profete is van die bedrieëry van hulle hart. Met ander woorde, hoe lank nog gaan die predikers onbybelse dinge verkondig? Vers 27, hoe lank nog is hulle daarop bedag? 'n ander woord vir bedag is doelbewus, om my volk, my naam te laat vergeet, deur hulle drome, wat hulle die een aan die ander vertel, soos wat hulle vaders my naam vergeet het deur Baal. Die woord bedag is nie so beskrywend soos wat dit is in the Restoration of the Sacred Name Bible nie. Ek wil dit graag vir julle lees. Who lay a plot to cause my people to forget my name? By their dreams, which they relate every man to his neighbor, just as their fathers forgot my name for Baal. Die vers sê dit baie duidelik, dat dit 'n sameswering was, dat die naam uit die Bybels uitgeskryf gaan word. En in Exodus 3 vers 15 het Jahwe Elohim vir Moses gesê, dit moet jy aan die kinders van Israel meedeel. Jahwe, die Elohim van julle vaders, van Abraham, van Isak en van Jakob, het my, dis Moses, na julle, dis die volk van Israel gestuur. Dit is my naam, Jahwe Elohim, vir ewig. En dit is my gedenknaam van geslag tot geslag. Ja, want die woord sê vir ons uitdruklik dat Jahwe, dit is nou Jesus Christus, het gekom in die naam van sy Vader. Nou die vraag wat ons almal dan moet vra is, wat is die verband tussen die name God en Jesus? Daar is nie 'n verband nie. God beteken voorwerp van aanbidding. 'n Eenvoudige voorbeeld hiervan is, as jy vra vir die moslems, wie is jou God? Dan gaan hy sê, dis Allah. En dieselfde met die Hindus, Vishnu. Wat is jou God se naam? Dis nog, die Hindoese God is 'n hoender. En is enige dier wat... Maar hulle noem hom nie God nie, dis hulle God, maar sy naam is wie ook al. Ja. Nou, dit is dieselfde soos by ons. Nou, ek wil net gou vir julle lees hier, so Johannes 3 vers 44, Johannes 5 vers 43, ekskuus tog. Ek het gekom in die naam van my Vader, en julle neem my nie aan nie. As 'n ander een in sy eie naam kom, hom sal julle aanneem. En dan ook Handelinge 2 vers 36 tot 41. Laat dan die hele huis van Israel sekerlik weet, dat God, dis nou Jahwe ons Elohim, hom Here en Christus gemaak het. Hierdie Jesus, dis nou Jahwe, wat julle gekruisig het. Toe hulle dit hoor, is hulle diep in hulle harte getref, en het vir Petrus en die ander apostels gesê, wat moet ons doen, broeders? En Petrus sê vir hulle, bekeer julle, en laat elkeen van julle gedoop word in die naam van Jesus Christus, maar die naam is Jahwe, tot vergewing van jou sondes. En julle sal die gawes van die Heilige Gees, dis nou die Ruach HaKodesh, ontvang. Want die belofte kom julle toe en julle kinders, en almal wat daar ver is, wat die Here, dis nou Jahwe ons Elohim, na hom sal roep. En met baie ander woorde het hy hulle besweer en vermaaning gesê, laat julle red uit hierdie verkeerde geslag. Die wat toe sy woord met blydskap aangeneem het, is gedoop en daar is op die dag omtrent 3000 siele toegebring. Nou op 'n volgende geleentheid sal ek hierdie versie ook gebruik wanneer ons kom by die doop daarvan, hè, en hoe belangrik dit is vir die naam. Ja. En dan wil ek die laaste ene sal ek graag wil lees. Tweede laaste een, Johannes 14 vers 13.
En wat julle ook al in my naam mag vra, dit sal ek doen, sodat die Vader in die Seun verheerlik kan word. Sy naam, weer eens, daar's die name. En dan laastens Jesaja 52 vers 6. Daarom sal my volk my naam leer ken. Daarom sal hulle weet, op die dag, dat dit ek is wat spreek. Hier is ek. En tog is daar baie mense wat sê dat ons vir Jahvashua in enige naam kan bid of in enige naam kan nader, want hy sal weet dat ons met hom praat, maar dit is nie so nie. Want in Handelinge 2 het apostels Petrus en Johannes gepreek oor die opstanding van Jahvashua en die Sadduseërs het hulle gearresteer het en het vir hulle gesê hulle moet ontken dat dit wat hulle gesê het. En Petrus het gesê in vers 12 van Handelinge 4 het Petrus 4 vers 12 het Petrus gesê, en die saligheid is die ewige lewe, is in niemand anders nie, want daar is ook in geen ander naam onder die hemel wat onder die mense gegee is, waardeur ons gered word nie. Watter naam? Die volk van Israel, die disippels, die fariseërs, die priesters, die Sadduseërs het almal vir Jahvashua geken as Jahvashua. Hulle het hom definitief nie aangespreek as Jesus nie. En ek wil vir julle 'n staaltjie vertel, Wim, jy dit Willem. Wim, jy dit al 'n paar keer gehoor. Ek wil vir julle vertel van toe ek in graad 1 was. My naam is Winna met 'n V. Maar my graad 1 juffrou het niks van my gehou nie. Sy het my Werna genoem, met 'n kappie op die E. Nou daar is 'n vrouenaam Werna, en dit is 'n baie mooi naam, maar dit is nie my naam nie. En dit maak nie saak hoeveel keer ek haar, soveel as wat 'n klein kindjie met 'n onderwyser kan praat, hoeveel keer ek haar herinner het dat my naam Werna is nie. Sy het net dit eenvoudig my geïgnoreer en my aangehou om my Werna te noem. Ek het nooit gereageer as sy met my gepraat het nie. Ek het in my binneste so gerebelleer omdat sy nie my naam reg wou uitspreek nie. En ek kan ook niks onthou wat ek in haar klas geleer het nie, behalwe dat ek bitter ongelukkig was. En wat ek wel kan onthou is, my graad 2 juffrou het my naam reg uitgespreek en hoe gelukkig ek was. Wat verskil maak dit nie, nee? Jou naam is jou identiteit. Jou naam is waarop jy reageer. Ek het nou net vir jou gesê, Willem, dis nie jou naam nie. As ek vir jou roep en jy loop in die straat en ek sê Willem, dan gaan jy nie omdraai nie. Jy gaan nie sê, dis Wim Meis. So, en in Eksodus 34 vers 14 het Jahwe vir Moses gesê, want jy mag jou nie meer buig voor 'n ander God nie, want Jahwe Elohim, dit is God Almagtig, se naam is jaloers. 'n Jaloerse Elohim is hy. En dan sê Jahwe Elohim ook aan koning Dawid in Psalm 91 vers 14, omdat hy my liefhet, sê Jahwe Elohim, sê God Almagtig, daarom sal ek hom red. Ek sal hom beskerm, omdat hy my naam ken. Ja, Werna, en baie mense skop vas teen daai naam, die geopenbaarde naam, omdat hulle al soveel wonderwerke gesien gebeur het in die naam van Jesus Christus. Ons ook. Ja, ons ook. En ons betwyfel dit glad nie. Maar kom ek tref net 'n vergelyking vir julle hierso. Laat ons kan besef waaroor dit gaan. Veronderstel jy ry met jou motor op pad, kom ons sê Karoo toe, en jy gaan daar om 'n lang slap draai en 'n verkeersbeampte trek jou af. En hy sê vir jou jy het te vinnig gery. En jy sê nee, ek het die spoedgrens gehandhaaf wat 80 km/h is. En hy sê nee, dit was 60 km/h. En julle is argumenteer. En om jou verkeerd te bewys, sê hy kom ek gaan wys jy dit staan daar om die draai. En julle ry terug daar om die draai en julle kom daar en daar's nie 'n bordjie nie. Altyd van julle klim met die motor, skop rond in die gras en daar kry julle die bordjie waar daar staan 60 km/h. Gaan daai verkeersbeampte vir jou 'n kaartjie kan gee? Hy gaan nie. So wat gebeur nou? Nou as jy weer daai pad ry, weet jy moet 60 ry. Is ek reg of verkeerd? Ja. So nou die vraag is, as daar in die Bybel soveel bewyse is dat die naam so belangrik is. As jy nou net vir my vertel het van jou naam en dit het my ook gebeur.
die naam uit is en jy kry 'n hekel daarteen. Hoeveel te meer nie ons Elohim, ons God. En hy's so liefdevol dat hy dit vir ons gee om vir ons te wys. Spreek die naam reg. So my vraag is net, gaan jy weer 80 km/h ry daar? Maar dit nee, jy gaan nie. Jy gaan nie. Maar jy sien die ding is net Yahweh sê of Jesus Christus sê ook baie keer in die Bybel dat julle sal gehaat word ter wille van my naam. Ja. Nou wonder 'n mens of ek wonder hoeveel mense het al agtergekom dat daar net met Yahweh, met Jesus Christus gespot word. Ja. Daar word nooit met Satan gespot Ja. nie, daar word nie met Allah gespot nie. As daar met Allah gespot word dan is daar Hulle vermoor die mense. Ja. En of die mense al agtergekom het dat Satan nie meer sy veldtog teen Yahweh, Jesus Christus wegsteek nie. In die laaste 5 jaar was daar by al die groot sport en musiek byeenkomste, so openingsseremonies, sataniese wat mense dit sataniese Vertonings en goeters. Yes, vertonings. En die onskuldige mense wat daar sit, het saamgebuig en saam hande geklap en beaam dat dit wat hulle sien is reg, sonder dat hulle geweet het. Net om vir jou te noem, interessantheidshalwe vir die mense, die Astro World Festival in 2021, ek verstaan die gebeur nie, vind nie meer plaas nie as gevolg van 'n ongeluk, maar in 2021 was dit 'n sataniese opening. Die Statebond spele in 2022 was satanis. Die opening by die Grammys in 2023 was satanis. Die Olimpiese spele in 2024 was satanis. So kan jy aanhou. Hoekom? Want ons Elohim, dis God Almagtig, is die enigste bedreiging vir die Satan. En hoekom? Want hy's ook die enigste lewende Elohim. Hy's en Yahweh wat Jesus Christus wat ons kom haal met die wederkoms of met die parousia soos hulle in Grieks die Griekse woord is. Daar is geen ander God wat vir sy mense beloof ek gaan julle kom haal sodat julle vir ewig of wat uit die dood uit opgestaan het. Of wat uit die dood uit opgestaan het nie. Waarsku die mense wat hom aanneem dat dit gaan nie maklik wees om hom te volg nie en in Matteus 10 vers 22 en julle sal deur almal gehaat word ter wille van my naam, maar wie volhard tot die einde toe sal gered word. Hy waarsku sy apostels dat dit is gaan nie maklik wees nie, maar as jy volhard in jou bediening, dan sal jy gered word. En so ook in Matteus 24 vers 9, Markus 13 vers 13, Lukas 21 vers 17 en nog ander. En laastens wil ek net noem in Psalm 9 vers 11 sê koning Dawid, en hulle wat u naam ken, sal op u vertrou, omdat u die wat u soek nie verlaat nie. O Jahwe Elohim. Ja, ons hoop dat dit vir julle 'n betekenisvol was, dat julle verder self gaan ondersoek doen en oplees daaroor oor die name. Soos ons sê, daar is hoeveelheid voorbeelde in die Bybel wat vir ons praat oor die name. En soos ek gesê het, wat jy het gevoel dit was nie jy het gevoel vir die juffrou wat jou naam verkeerd het. Ek bedoel ons het 'n liefdevolle God, Elohim. Maar hy vra ook, ken my by my naam. My volk sal my by my naam leer ken. So ons vra vir julle om ook self ondersoek te gaan instel, te gaan lees oor die name en te kyk waarop julle kan afkom en self te besluit of ons die waarheid praat of nie. Want dan kan ek vir ons 'n gebed doen. Ja, asseblief. Ons almagtige Hemelse Vader, U wat is, U wat was en U wat altyd sal wees. Hoe wonderlik is dit nie om voor U te kom buig, voor U aansig te kom en U naam aan te roep nie. Ons wil U dank dat ons ook U naam kan leer ken het. U wat U aan ons openbaar het. U wat U aan ons gedink het, sodat ons ook verlossing kon kry. U wat U seun gestuur het. Sy bloed wat vandag nog net so nat is soos wat dit was 2000 jaar terug. Ons wil U loof, ons wil U prys en gee dat ons die uitsending sal verder vat na 'n verlore wêreld toe. Ons vra dit alles in U groot en heilige naam. Laat dit so wees. Halleluja. Totsiens. Tata, tot volgende keer.